Hallo allemaal en welkom hier so by Farm Space. Ek is bietjie hier so in Senekal saam met Janis. Kom ons gesels bietjie met hom en hoor bietjie hoe gaan dit hier in Senekal. Janis, hoe gaan met jou? Môre Rutger, goed met julle man. Lekker man, lekker dankie. Luister hier, ons is nou by Insurance Brokers. Ja. Waarvoor staan daai tekentjie? Man, dis maar Afgri se nuwe teken. Ja, soos julle sal onthou, was ons almal Unigrow gewees, maar ons is nou Afgri Insurance Brokers, deel van die groter Afgri span en dis so 'n blaartjie met hande, jy weet, wat ons die kliënte, ons vat hande met die kliënte en ja, ons kyk na julle bates en julle behoeftes. Lyk nice man. Ja. Luister gou hierso, hoe loop hy, hoe die oeste gegaan hierso in die Senekal omgewing van jaar? Nee, dit was 'n rowwe jaar, dit het mooi gelyk, tot en met Januarie dink ek hierdie ouens gedink, jy weet, dalk 'n rekord oes of daarom net goeie oeste, maar van Januarie wat die reën weggebly het, dit was 'n rowwe jaar, dit was regtig, dink baie ouens is, sê ek sommetjies kom nie by mekaar uit nie, maar ons is opgewonde vir die nuwe seisoen en hulle sê al klaar dit gaan beter wees, so nee, moet hom maar net weer vat, hoe sal hy nou maak? Ja, jy moet maar positief bly, hè. Ja, ou maar aanhou probeer so. Luister gou hierso, 'n nuwe ding wat jy ons nou so jaar terug het ek en jy omtrent hierso in die omgewing hier die hoompie gesit. Toe sê ons luister maar, julle die eerste polis is in. Toe sê hy eers maar, kom ons kyk bi jou loopie pie so farm ding oor 'n jaar nou. Proef is in 'n pudding. Wat sê jy nou daarvan? Ja, jy's hoorie, dis nogal lekker. Ek moet sê, ek het my eie proefplaas as hy het so kan noem, ek weet nie, by my skoonpa, en ons het hierdie produk by hom ingesit en getoets, yes, hoor, en ek is verstom met die resultate, regtig, ek het nie gedink, het gaan so goed werk nie, en wat lekker is, is die syfers ook, jy weet, soos byvoorbeeld, een van hulle stroopers het 91% van die jaar in die store gestaan, maar hy moes omvat in 'n premie betaal, jy weet, by ander maatskappye, so, en dit was so lekker van hierdie produk, jy sien precies, 91% van die jaar in die stoor, 2% op die teerpad en die ander 7% het hy gestroop. En dit is dan waarvoor hy eintlik betaal. So nee, soos jy sê, proof is in the pudding en hulle het hulle 30% teruggekry en wat nog so lekker is vir my, die koers waarteen hy hom verseker is net so mededingend, jy weet. So nee, ek dink dis definitief en is altyd lekker om 'n geldjie terug te kry. Veral in 'n seisoen soos hierdie. So nee, definitief die moeite werd. Ja, vir alles hier, so ek verstaan dit, amper vergeet daarvan en toe op die einde van die dag, hier kom 'n lekker cashflowkie terug. Ja, nee, definitief, jy weet, en dit is wat lekker is, ou kan innoverende produkte vir boere gee, wat getoets is. Wat lekker is, is ons is deel van die groter Afgri groep, hulle het al die checks gedoen met julle, jy weet, so dit is 'n product wat werk, en toe het ek nou nog verder gegaan en om fisies gaan toets op 'n plaas. So nee, definitief die moeite werd. En dalk iets wat ou in jou boerdery praktyk en in jou polis kan inbring, jy weet, wat lekker is, is 'n ou vat alles wat baie staan in 'n jaar en jy verseker dit by sê maar pay as you farm, so nee, definitief sien uit vir om baie te skryf en tot voordeel van die kliënt, jy weet, so. Sê maar gou Janis verder, wat doen jy as makelaar alles? Man, ek doen enige korttermyn bates, so met ander woorde persoonlik, kommersieel en boerdery. Ek is baie lief vir die boerdery se bates en om met boere te werk. Ek boer so 'n bietjie self ook, so dis nou vir my lekker om dan tussen ander boere te kom en dan ook spesialiseer in oesversekering. Ek hou ook baie van die oesversekering kant. So ja, ons het 'n lekker span. Ons doen persoonlik ook, maar soos ek sê, ons is lief vir die boerdery kant daarvan en dan ook deel van die groter Afgri, jy weet, Afgri is nou daar wat 'n ou vir 'n ou al 'n one-stop shop kan 'n ou dit half noem, van jou korttermynversekering tot jou voere tot jou kunsmis en jou finansiering. So nee, ons is geseënd op hierdie stadium en ons geniet die boerdery om deel te wees van die boerdery deel. Janis, baie sterkte vir die jaar verder. Dis reg, baie dankie. Dankie vir julle span en ja, dat julle die produkte aan ons toevertrou. Jy weet, in die hele tyd werk in die agtergrond om vir ons innoverende produkte op die tafel te sit. So, ja, baie dankie vir julle. Waardeer man, groete. Okay man, totsiens. Right, dit was Janis de Tooy. Sy nommer is hierbo van Agri. Enige iets in die omgewing, Vrystaat, gee hom 'n likeie. Julle weet nou hoe hy lyk. Sê nou net gou vinnig oor Paisio Farm, onthou nou net, dit is vir seisonale implemente wat lang staan, hoëwaarde implemente, dan werk die produk presies vir jou. Indien jy meer wil weet, gee my ook 'n likeie, my nommer is hierbo of bel jou makelaar, en hy sal vir jou meer kan sê. Tot volgende keer, groete.